Die eindoordeel, deel 40. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Javasjoan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Omdat vrijdag is, zou je belangstel in die boekpakketten of in die bijbelpakketten. Die bijbel is R2200 met twee boeken, dat is een pakket. Dan is daar die andere 5 boeken voor R1600. Koeriergeld ingesluit, en dan is er die andere pakket voor die 8 boeken voor R2500 koeriergeld ingesluit in Suid-Afrika. Sal die enigszins belangstel in enige van die pakketten, weet net dat die ondersteun ook die bediening wanneer jy dit doen, want dit maak het vir ons makkelijker om die van die finansies te gebruik vir die bediening. En ons eer Jehovah vir sy grootheid. Dan kan jy net pastoor Rika, my vrou, WhatsApp 0722-367-124 of gaan naar my webtuiste toe, https://jehovashoa.co.za. Al die inlichting is daar so. Goed, ons vereenselig, ons nie met enige van die volgende instansie of groepe nie, enige Messiaanse groepe, die Israëlische groepe, Hebrew Roots Movement of the Sacred Name Movement nie. Ons is nie verwant aan enige kerkdenominasie of organisatie in die wereld nie. Ons is net een eindtijd Bijbelstudie groep wat functioneer in die geopenbaarde name van Javasjoa. Volgens the Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, soos jy gehoor het gisterochtend, wat ek vir jy gesê het, die Bijbel van alle Bijbels, halleluja, geskrywe, vertaal uit die meest antieke 10-letter Hebreëse alfabet, waaruit die oorspronkelijke Torah name vertaal is. Volgens die antieke Hebreëse Bijbel glo ons, is die verbande Bijbel in die wereld, dat die naam Jesus in werkelijkheid Yahshua, die naam van die Here Jesus in werkelijkheid Javasjoa, die naam van God in werkelijkheid Elohim, die naam van die Here in werkelijkheid Jaffa, die naam van die Heilige Geest en werkelijk die Ruach HaKodes. Ons is die Christene nie, maar ons is Javiste. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, hier waar het vrijdagochtend is, wil ons vir u baie dankie sê vir hierdie week wat voorbij gegaan het. Dankie elke ochtend dat u met ons woord gedeel het. Brood van die lewe, waters van die lewe. Maak ons vanmorgen vrugbaar om te ontvang die woord wat u vir ons wil gee, om te hoor wat die Ruach vir ons sê. Laat die gemeente hoor wat die Ruach vir ons sê. Self die woord, ons vra dit, in die mooie naam van Javasjoa. Halleluja. Baie welkom by Ontbijt met Profanus, mag dit vir jou groot seën wees. Die eindoordeel sal gaan oor die ongoddelikes, klein en groot. 2 Petrus 2 vers 3 tot 17. Nou, ek gaan nou net weer gisterochtend sy laaste tekst lees, omdat het vir my soveel krag het. Vers 3 sê, en uit hefsig sal hulle met verdigte, o nee, ons het by vers 2 opgehou, wat gesê het, hulle bring oor hulle oordeel. Hy sê, en uit hefsig sal hulle met verdigte woorde voordeel uit julle trek, met mooi woordkies, mooi handgebaarkies en schaps in ons, weg is ons in die arpatsjo en jylle weet mos, wat helpt dit? En uit hebsig sal met verdigte woorde voordeel uit jylle trek. Oor hulle is die oordeel van lang al af nie werkloos nie en hulle verderf slymer nie. Ek wil sê soos Don gesê het, turn, Don Leonard, turn, Auburn. Jy gaan nie by die skrifte voorbij kom nie. As jy nie in waarheid wandel nie, moet jy draai, of jy gaan vraai. Verstaan jy wat ek nou gesê het? Jy kan nie by die hel voorbij kom nie. As jy glo daar sy hemel, dan is daar hel. Daar is altyd een positief en een negatief. Een reg en een verkeerd, wit en zwart. Dis hoe die lewe is. Daar is nie een middelweg nie. Vandag maak die kerke een middelweg wat so nice en lekker lyk vir allemaal. Maar die Bybel sê die uiteinde daarvan is die verderf. Hulle, hy sê oor, hulle is die oordeel van lang al af nie werkloos nie.
Dit is nie opgehou werk nie, dit is nie werkloos nie. En hulle verderf slymer nie, hulle oordeel slymer nie. Want as Jaffa die engele wat gesondig het, nie gespaar het nie. Engele, hemelse wesens, het hulle nie gespaar nie. Maar hulle in die hel, nou die Bybel sê hierso, in die hel, het kan nie die hel wees nie. Want as hy die engele in die hel gewerp het, hoe kan hulle, want Paulus sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar die owerhede, die boosste magte in die lig. Nou die hel is ons nie hier nie. Verstaan jy? Die hel gaan in die kos van die aarde wees. Die doodryk is in die kos van die aarde. Nou die doodryk is nie die hel nie. Ons net dit verstaan. Die vertaling is verkeerd, dit moet die doodryk wees. Want dis waarvoor die doodryk geskep was. Vir die derde van die engele. Want as Jaffa die engele wat gesondig het, nie gespaar het nie, maar hulle in die doodryk gewerk en aan kettings van duisternis oorgegee het, om vir die oordeel in bewaring gehou te word. Nou wil ek het sê, as die skrif nou 100% reg geskryf en vertaal is, hoe as hulle met kettings in duisternis oorgegee is, om vir die oordeel in bewaring te bly, wat soek hulle in die lig? Of is daar nou een paar wat in die doodryk van die hel vastgemaak is, wel as die hel nie, doodryk, dan kan die hel wees nie. Want Jehovah, alhoewel die kerk, die Rooms-Katolieke geloofsbelijdenis sê, ons glo in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, en Christus het die hel neergedaal, want dan sou hy met brandwonde teruggekom het. En hy sê, die wat in die hel ingaan, sal nooit weer daar uitkom nie. Nooit weer. Verstaan ons dit? Hierdie is die doodryk. Maar as hulle dan vir die doodryk met kettings in duisternis oorgegee is, om vir die oordeel in bewaring gehou te word, het van hulle ontsnap, dat hulle in die buisterse duisternis is, en dat hulle hierso besig is. Verstaan, my sielsdimensie, hier is die strijdveld van my lewe, die slagveld van my lewe, daar, van my oogbank af tot op my kroontjie. Hier, wen ek die gevegte, nie verloor ek die gevegte. Nie daar bo in die lig nie. So hierdie ouens is in duisternis vastgemaak, in ketans. Is 'n engel, 'n gevalle gees, 'n bose gees? Ja. Hoe maak jy 'n gees met 'n ketan vast? Dit was my vraag met die duisend jaar aardse vredryk. Openbaring 20 vers 2. Die duivel, die slang, die draak, die Satan, is gevang en met 'n groot ketting vastgemaak. Hoe maak jy 'n gees met 'n ketting vast? Jy kan nie eers die beeldspraak verduidelik nie. En die ou wêreld is nie gespaar nie. Het hy nie gespaar nie. Kom ons lees vers 4. Want as Jaffa die engele wat gesondig het, nie gespaar het nie, maar hulle in die doodryk gewerp het en aan kettings van duisternis oorgegee het, om vir die oordeel in bewaring gehou te word, en die ou wêreld nie gespaar het nie. Maar Noag, die prediker van geregtigheid, met 7 ander bewaar het, toe hy die sondevloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. So, hy het die ou wêreld nie gespaar nie. Voor in Noag se tyd, tot op Noag. Verstaan ons dit? Hy het hulle nie gespaar nie. Hoekom sal hy hierdie wêreld spaar? Met al die gehore remoer wat hier is vandag. En al die onsedelikheid wat daar is. Kindermolestering. Ek wil nie so oor die goed begin praat nie. Dis afskuwelik. Hy sê hy het die mense in Noag se tyd nie gespaar nie. Nou hoe gaan hy hierdie ouens wat goed preek, wat nie Bybels is nie, en hulle maak asof dit die woord is wat spreek. Jy weet natuurlik, jy kan nie die roog maak en sê hy lieg nie. En hoeveel keer het ek van hier spookpredikers gehoor en sê, God het gesê, dan haal hulle goed aan, dan het God het nooit gesê nie. Inteendeel, dis die teenoorgestelde. Hoeveel keer?
As ek moet van hierdie ouens se boodskappe vat hulle uit mekaar uit trek. Woord vir woord vir woord, dan hardloop julle weg. Waar sê God het gesê? Wat 'n God. Sy God seker. Want my Elohim Jahwe het dit nie gesê nie. Hy sê en ek lees weer vers 5 en die ou wêreld nie gespaar het nie, maar Noag die prediker van geregtigheid met 7 ander bewaar het toe hy die sondevloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het en deur die stede van Sodom en Gomorra tot as toe verbrand, hulle tot ondergang voordeel het en as 'n voorbeeld gestel het vir die wat in die toekoms goddeloos sou wees. Hy het Sodom en Gomorra gestel. Dit was 'n homoseksuele gemeenskap. Want hulle wou met die twee engele gemeenskap gehad het toe die engele na Lot toe gekom het. Toe offer Lot vir hulle die vir die dorpse mans sy maagdelike twee dogters. Toe sê hulle nie ons soek daai twee mans wat daar ingekom het. En vandag, hoe lyk dit? Hoe lyk die gemeenskap? Jy kan nie in 'n winkelsentrum mee loop vandag as jy nie sien wat wyfietjies hang aan wyfietjies en mannetjies hang aan mannetjies nie. Dan loop hulle mekaar oop bek en soen in die dorp, in die winkels. Sieklik. Dis wanneer ek voel ek kan net na toe stap en sê, weet julle dis teen die wil van Jahwe. Dis teen die wil van die natuur. Want as dit die natuur se wil was, dat dit so moet wees, dan sou twee wyfietjies babietjies kon gehad het en twee mannetjies sou babietjies kon gekry het. Maar hulle kan nie. So dis teen die natuur. En natuurlik al die ander goed wat plaasvind. Ek sonder dit nie uit nie. Ek praat net van die goed wat voorhou is. Hy sê en hierdie stede wat Sodom en Gomorra tot as toe verbrand het, tot as toe verbrand. Tot hulle ondergang voordeel het en as die voorbeeld gestel het, daar's 'n voorbeeld. Vir die wat in die toekoms goddeloos sou wees. Onthou net ek wil u sê, daar's by Jahwe nie klein sondes of groot sondes nie. Ek het ook sonde in my lewe gekry. Want weet jy wat, ons almal het maar bietjie geëksperimenteer met sonde. En dis wat die duiwel jou vang. Dis hoe die Bybel sê, pas op, dat jy wat dink jy staan, dat jy lank al geval het nie. Want hy kom op die slinkste manier wat jy ooit kan indink. Maar ek weet een ding, my die woord sê, dat hulle wat ek vrygemaak het, ek waarlik vrygemaak. Hy sê, en jy neig nie na die goed wat agter is nie, maar strek na wat dit wat voor is. Ons kan nie verander wat gebeur het agter toe nie. Ons reik uit na vorentoe deur die genadebloed van Jahwe en die leiding van die Ruach. En daarom, omdat ons sonde ondervinding het, kan ons nie toelaat om ons breiskleed weer te bevlek nie. Jy kan nie. Jy mag nie met sonde speel nie. Jy mag dit nie eens oordink nie. Want dis waar alles begin. Sonde begin hierso. Is ongelukkig hoe dit werk. En dan skei dit hormone af. Maar ek wil vir julle eendag sê, ek is so bly dat Jahwe gesê het, dis volbring. Toe sê Vader, dis volbring in u hande lê my gees, was dit my sonde wat hy ook gedra het. Hoe anders is dit vandag? Wanneer ek hier kan sit en ek kan uit 'n perspektief met u deel van ek het foute in my lewe gehad. Nie vandag sê ons het nie foute nie. Ons het nie daai soort foute nie. Ons het klein ander goedjies. Verstaan wat ek sê? Daar's niemand kan sê hulle is superheilig nie. Ons streef na heiligmaking. Maar ons het ondervinding opgedoen, ek en jy. Ons het ondervinding opgedoen.
Want ek seker, hier is niemand wat na die reekse kyk, wat kan sê, ek is een engel met een paar vlerke, ek het nog nooit een fout gemaakt nie. Dis wanneer die makkelijkste fout maak. En jy val net sy hand vir die oomblik van jou af, en jy is weg. Dan val jy in die gutters in. Ek kan onthou toe ek een jong prediker gewees het, ek baie keer gepreek, oor die tyd, altyd gesê dat, Jaffa het my die gutters uitgehaal. Jaffa het my die gutters uitgehaal. Dit was een sêding gewees. Dit was die omgeving waar ons groot geword het. Maar ek was nooit in die gutters gewees nie. Want ek het in een woordhuis groot geword. Totdat ek in my eie menslikheid in sonde verval het. Toe weet ek wat dit beteken om te sê ek het tot in die katters geval. Maar weet jy wat, dis die Elohim wat ek dien. Hy gee om vir die ouwens, die manne en die vrouwens, wat in die katters was, wat hy gaan uithaal. Dan was hy jou deur sy bloed. En hy gebruik jou om een voorbeeld te wees. En hy gebruik my om een voorbeeld te wees vir die wereld daar buitenkant. Want ons kan nie onszelf verhoog en op ander mense trap en op boe ander mense probeer leef nie. En daarom het ek nog nooit een opinie of een groot kop gehad oor myself nie. Want ons weet wat sonde is. Ons het dit ervaar. So ons praat uit ondervinding uit. Maar weet jy wat? Wanneer ons op die plek kan kom en ons sê, ons het geval. Micha 7 vers 8. Micha 7 vers 8, op pastoor Raymond Kaars' skrif, wat in sy kerk gever was boe. Micha 7 vers 8 sê, al het ek geval, ek staan weer op. Dis een ding om te val en te bly lê, maar is 'n ander ding om op te staan. Dis soos die verlore seun, wat in die varkhokke sit en sê, ek sal teruggaan na die huis van my vader, en vir hom sê, moet my nie u seun noem nie, laat ek 'n dienskneg wees. En dis wat Jaffa van ons wil hê. Ek praat nou in skoon ander rigting hier so, dis nie iets wat ek voorberei het nie. Hierdie is wat die roeg my gee. Dalk is daar iemand anders wat nou na hierdie woord luister. Wat voel jy is in die katters? Jy het omgeval. Jy voel hy kan jou nie weer gebruik nie. Staan op. Kom terug na hom toe. Sê vir hom, jy het nie nodig om my u seun te noem nie. Noem my diensknegt. Begin by diensknegt. En weet jy wat, hy gaan jou verhoog. Hy sal jou optel. Hy sal dit kleed om jou sit. Hy sal een ring aan jou voet sit. Hy sal jou was deur sy bloed. En sê, kom in my seun. Oor min was jy getrou. Oor veel gaan ek jou aanstel. Laat toe dat die roeg met ons werk deur sy woord. Ons bid sal. Vader Jaffa, baie dankie vir vanmorgen se woord wat tot ons kan spreek. Ek hoop dit as hy iemand anders is wat na hierdie uitsending kyk op die oomblik en in hulle harte voel dat hulle u teleurgestel het, dalk meer as wat hulle onderstel, wat hulle nie moes dit gedoen het nie. Sê ek dankie dat daar genade bloed is in die bloed van Jahweh. Dat daar hande is wat spykers gehad het en een spies in sy sy en een doringkroon vir elkeen van ons. So lief het u die wereld gehad dat u die seun gegee het, so dat ons deur sy wonde gered kan word, genees kan word, vergewe kan word. Ek hoop dat die Ruach HaKodesh die naprediker van die woord sal wees. Gebruik ons elkeen in die mooie naam van Jahweh. Ons bid het in die mooie naam van Jahweh. Halleluja. In hierdie naam wil ek hê dat jy moet 'n lewendige getuie wees. Waar ook al waar jy gaan wees, moet jou nie skaam vir die woord van Jahweh nie, want dit is 'n krag tot redding vir elkeen wat glo. Hoofsaaklik vir die bruid. Hy sê eers vir die Griek en dan eers vir die Jood en dan vir die Griek. Maar ek wil sê reg bo aan vir die bruid. Maranatha,
Jehovah kom weer, laat het so wees.